Goeiedag vrienden en baie welkom. Hierdie boodskap kom uit die hart van Ingekerk Bloubergstrand en ons is bevoorreg dat jy hierdie tyd saam met ons neem. Hierdie nuwe reeks oordenkings is ontwerp vir Pinkstertyd, met ander woorde vanaf Hemelvaart tot en met Pinksterfees. Ons is opgewonde om in hierdie kort reeks van 11 episodes aandag te gee aan sommige van die name en benoemings van die Heilige Gees soos wat dit beskryf word in die Ou Testament. Ons bevind dit tydloos en opwindend. Ons hoop dat jy elke dag een paar minute sal neem om hierdie oordenkings met ons mee te maak. Neem nou 'n oomblik om stil te raak. Doen wat jy moet doen om rustig te raak en stilte te kry vir jou hart en jou kop. As jy jouself dalk vir 'n oomblik moet verwyder uit 'n besige spasie of vertrek, doen dit dan. As jy besig is om te bestuur, probeer om vir 'n oomblik te vergeet van alles wat in hierdie dag of week nog moet gebeur. Neem 'n kort oomblik om tuis te kom in jouself en ook in hierdie spasie. Maar as u terugtrek, is dit klaar met hulle. As u hulle asem wegneem, is hulle dood en word hulle weer stof. U gee die lewensasem en daar is lewe. Ook uit die grond laat u nuwe lewe spruit. Psalm 104 is 'n magnifieke lied wat God se skepping besing. Verse 1 tot 23: Prys die Skepper wat alle dinge die lig laat sien het. Verse 24 tot 25: Prys die Here vir sy soewereiniteit oor die aarde. Hy het die aarde gemaak en die diere in al hulle verskeidenheid. Diere van die land en die see. Al die lewende dinge is steeds afhanklik van God en is die wesentlike van hulle bestaan te danke aan God se gees. Die psalmdigter bid dat die heerlikheid van God sal voortduur, aangesien hy steeds betrokke is by elke deeltjie van sy skepping. Vers 30 spesifiek vertel vir ons twee dinge oor die werk van die Heilige Gees. Alles bestaan deur die Gees se lewensasem, en die aarde self word vernuwe deur die Gees van God en laat nuwe lewe voortspruit. Ons weet dat die skepping, soos in Genesis vertel, 7 tydperke of 7 dae geneem het om te vorm. Maar op 'n ander manier is God steeds betrokke by die skepping deurdat dit voortdurend vernuwe word deur die Gees se werk in die wêreld. God vernuwe telkens die wêreld deur sy Gees. Die son en die reën vernuwe die gesig van die aarde. Psalm 104 gee aan ons 'n baie wye lens, 'n verhewe blik op die Heilige Gees. Ons maak 'n fout as ons dink die Gees se werk is beperk tot mense se verlossing. Dit is wel waar ons die Gees se werk die duidelikste kan waarneem. Maar die Ou Testament leer ons dat die Gees van God aan die werk was in die wêreld van die heel begin af. Kom ons bid saam. U is die enigste Here. Alle lof en heerlikheid aan U. Ek loof U dat U Gees in hierdie wêreld werk en beweeg. Hoe groot is U werke? Hoe ondeurgrondelik is U gedagtes? Hoe genadig is U sorg vir die aarde wat U gemaak het? Amen.